Voor ons begin wil ek jou vinnig herinner aan al die potgooireekse wat ek by betrokke is. Daar is natuurlijk Klipkouers wat fokus op Afrikaanse entrepreneurs en impakmakers, Boerpot wat fokus op die besigheid van landbouw, Nostalgooi my nietste reeks waar ek gesels met legendes van die Afrikaanse vermaaklikheidsindustrie, mense soos David Kramer, Anton Goosen, Sandra Prinsloo enzovoorts, en dan my twee nieuwe potgooireekse, Buzzcrush wat die Engelse boetie is van Klipkouers en dan Pot of Gold wat gefokus is op die besigheid van mynbou. As jy in Pretoria is, kom maak gerus 'n draai hierop by ons plek in die R21 Corporate Park genaamd Boumaer 21 waar ons 'n café het, ons het co-working space, ons hierdie raadsaal uit en my atelier is hier. So as jy is, kom drink gerus 'n koffie en kom sê hallo. Welkom by die Klipkouer Saakondersteuningsnetwerk Potgooi radioprogram, oftewel die Klipkouer Son Potgooi radioprogram, waar ons elke vrydag tussen 6 en 8 in die oggend met jou regstreeks gesels. In hierdie episode fokus ons op die digitale bemarking en tegnologie aspekte van besigheid. Lekker leer, lekker luister. Ons het actually, ons het in die gang gekom met die CRM systeem, so jou customer relationship management sagte ware, en ek dink wat ons het lekker gesels, actually ons tyd het baie vinnig uitgehardloop, maar wat ek teruggekom en ek weer besef, weet, is die ding wat nie hard gesê word nie, of dalk is het wat ek hoor het nie, jy kan nie het woord nie gesê nie, is die helse verskil tussen 'n business to business CRM behoefte versus 'n business to consumer. So net vannacht recap, om ons te verveel wat sy hulle weet, maar B2C is natuurlijk die verkoop aan die publiek, so dis jou fast moving consumer goods, is nou typisch make-up, is een ding wat gebruik word vannacht wat ons eet, ek denk alles wat op een piek en pij raak is, basis, nee. En die spoed waar teen daai beweeg, maar jy sit met massas mense, so dis nou waar ons gepraat het van jou e-mail marketing, natuurlijk is een koste-effectieve manier om met 100.000 miljoen mense te communikeer. Baie belangrik hoe jy engage met hulle, juist omdat het sociale media, soos waar kom die traffic vandaan, is die net, jy cold call nie jou om ouma om te verkoop. Ja, ek net bylas daar, so daar is ander patrone ook, nie, waar jy gewoonlik net B2B en B2C kry, nou B2B2C, weet, en dis typisch jou marketplaces wat in die middel sit, weet, hy verkoop dalk in die eindklient, maar hy moet ook in die besigheid verkoop, weet, as mys nou dink in Uber of Uber Eats of sulke goeders, weet, jy het 'n B2B2C model binnen nice. En jy wat soms, so ja. Dis een nice angle, maar nou op die punt wil ek vannacht die vraag dan vraag. Dit klink dan vir my as ons kyk na, juist nou, ons sê nou soos John Deere, wat die boer koop die trekker, maar die handelaar besit die verhouding. Hy besit die en hy koop die 200 trekkers, nee, is dit klassificeer? Of nie rarig? Nee, want dit is 'n ander model, dus vir John Deere is het B2B, en dan vir die distributors is het B2B tot die mate. Ja. So nie, B2B... Maar as individu in die proces, nee. Ja, maar B2B2C is, as jy as maatskappy moet al twee drijf. Weet jy, moet al twee drijf om hier... Jy moet die, ek verstaan, ek wat in die Uber sit moet gelukkig gehou word, en dan die ou wat die Uber bestuur moet gelukkig gehou word. Is daar nog sulke voorbeelde? Is nou baie interessante punt wat jy daar maak. Maar daar is actually nog verder wat mens kan gaan, maar dit is te technisch. Ek is bang, ek het nie gedink om dit alles te expandeer nie. So, ek is net bang, ek sê dit verkeerd, en dan is nou daar. Lach allemaal vir jou. Nee, weet nie waarvan jy praat nie, maar dit is snaar. As jy oor jou acronyms begin trip, jou B to B to C to B to B. If dit. Ja, nee, ek... dan sê, die ding is, en dan raak het nie meer interessant, en raak het nie bykie technisch. So. Alright, so, en ek dink, so is weer eens om die, ultimately is die CRM en Ernest, ek dink selfs, maar jy het ook interessant, jy het 'n B2B2C model, net ek daan dink. Want jylle primaire funksie is om sterk makelaars te recruit, nee. En die hou gaan verkoop aan my. Jy verkoop nie eindelijk aan my nie. Ja, so my kliënte is basis die makelaars wat vir my werk. Ek moet 'n waardepropositie vir hulle by mekaar maak en dan vir hulle die tools gee dat hulle weer hulle kliënte behoorlik kan gaan diens. Ja, so die eind
kliënt moet gelukkig wees, maar my hoof fokus is dat die makelaar moet gelukkig wees. Jou grootste uitdaging is natuurlik om jou handelsmerk te beskerm, want daai ou gaan onder jou brand uit, is ek reg? Ja, so maar ek dink so wat ons suksesvol gemaak het tot dusver is dat ons baie fokus op ons handelmerk en 'n trots daarin skep. So ek dink ons probeer wegbly van die corporate manier van dinge doen af, maar meer 'n bietjie van 'n familie vibe skep waar almal trots is op die brand en dit maak het makkeliker vir hulle om het ook te beskerm. En as jy nou praat in terme van 'n besigheidsstelsel, kan in jou voorbeeld al toepaslik wees om die data te besit van die kliënte. Dis nie net die brand nie, dis ook die feit dat jy jou makelaars laat werk op 'n stelsel wat joune is, waarvan jy die data besit, en deurdat jy hulle deur jou proses vat, het jy, is het nie net die verhouding met die kliënt en die en die contract, want ek weet soos in julle industrieke, dit is nou totally side topic, maar so is die churning ding van ouens wat rondop van een ou soos jy werk vir jou vir 'n ruk, en dan net as die kommissie nou klaar betaal is, dan gaan hulle nou volgende een toe en switch net eintlik insurers by vir 'n kliënt om nou dit te tipiese smouse. Ja, en hulle worry nie oor die kliënt se behoeftes nie. Hulle wil net eintlik heeltyd daai kommissie inkry weer. Maar as jy die data het en jy het 'n stelsel en die mense wat daar werk moet heeltyd hulle goed daarop laai en doen, dan is dit al klaar groot voordeel as wat die adviseer byvoorbeeld dit op hulle eie Google Drive save en sulke tipe goed nie, eventually dan het jy nie regtig beheer oor daai verhouding nie, ne? Maar ek hou nou eintlik al van, dis nou 'n nuwe manier van daarna kyk, is die B2B2C, want het maak nou vir my sin, want ek moet bemark my brand aan adviseers of makelaars, sodat ek hulle deel van my span kan maak en deel van my familie kan maak. So ek bemark aan hulle, maar ek bemark ook buitentoe, sodat as een van hulle voor 'n kliënt sit, moet daai kliënt al gehoor het van Boervin en klaar gemaklik wees met die brand. En dan maak ek die makelaar se lewe ook makliker. So ek bemark beide vir die makelaar en die kliënt. En dis intraafhanklik, want ek wil julle is nou juist, nê, ja, besig om 'n groot Boervin dryf te heen om makelaars in te trek. So en so as jy nou weer die kliënt, die consumer gelukkig hou, gaan jy makkeliker die makelaar in trek, want hy weet hy gaan kan convert en hy systeme in plek hê wat jy hom ondersteun om hy kliënt te bou of te bedien for that matter. Ja, so dit is vir ons belangrik om die waarde so hoog as moontlik te maak vir die makelaar. So dan kom het nou weer by verhoudings wat ons as Boervin met sekere ander maatskappye het, wat ons by, dis amper soos die co-ops wat ons van gepraat het, so sekere co-ops maak dat ek sterker waardeproposisie vir my makelaars kan gee. As 'n voorbeeld, Boervin se verhouding met Agri Gauteng en Agri SA. Ja. So dit is 'n voordelige verhouding vir makelaars. En daarso moet Boervin ook direk bemark en 'n goeie naam hou by daai tipe instansies. Ja, ek moet vir sê, wel gedaan hoor. Daai is vir my regtig so my een van die beste voorbeeld hierdie jaar, hoe julle weet aanvat wat julle mekaar nodig het. Is 'n wen-wen. Dis uit en uit die geleentheid is nie eensydig nie, nee. So en nou het ons 'n derde rolspeler in die vorm van die makelaar wat die familie gaan join. Ja. En ek meen, Jock, wat julle ons nou mee besig is om te help, waarvan ons baie dankbaar is. Ons het nou met die law firm wil ons 'n bietjie meer van 'n hub vorm. En ons wil nie meer net die tradisionele praktyk wees met die brand en klomp employees en sulke goed en so nie. Ons wil 'n enabling environment skep, baie klein vir 'n begin, maar nou in Pretoria en in die Parel, om eintlik te dink, okay, hoe kan ons ander prokureurs, veral enkel praktisyns en ouens wat redelik alleen rondloop, net die plek gee om vanaf te werk en te help met bemarking en sulke goeders. Nou dit is soos, dis ook bietjie double-sided, nee, aan die een kant wil ons die prokureurs trek na ons toe. Hulle vraag vir ons is, goed, gaan jy vir my werk gee? Is hier, het jy kliënte wat ek op kan werk? Aan die ander kant is het, sodra ek hierdie verskeidenheid van experts het, is die bemarking soveel makliker, want nou stap jy by
makro in en nie die plaaslike hardeware winkel nie. En dis daai tipe verskil en nou is ons meer bemarkbaar en die kliënt weet ons kan met vrymoedigheid sê ons gaan jou 9 out of 10 times gaan ons jou kan help net wat ook al dit is wat voorkom. Maar ja, so daar ook is dit nou raak dit vir ons baie belangrik om te sê goed. Nou moet ons weet wanneer iemand opteken wat is die basics voor jy kan begin werk, hoe teken ons iemand op, wat is die betalingsterme, wie is besig met wat, trek hulle aktiwiteit en so voort, en dis die realm van dit wat ons praat, is dit reg? Ja, kyk, ek kan daarby aansluit, ek die selfde situasie gehad toe ek die eiendomsagentskap gehad het, so jy het ook die selfde effect van jy moet agente en professionaliteit intrek, so jy moet bemark na hulle toe, jy moet jou brand arbeid, so dat sien jy, weet, ja, wel, dat jy nie fly by night is nie, so jy vat hande met 'n groot brand, en dan terselfde tyd moet die, so jy het weer eens, jy die bemarking om die agent te trek, maar jy moet die bemarking ook arbeid, so dat as die agent voor die kliënt kom, sê dat nie oor die, maar is dit nog 'n frikkies huise nie, weet? Maar selfs, wat fout met frikkies huise? Wel, as niks is een lekker brand. Ja, dit kan een lekker brand wees. Huispaleis, Pandok, Varkok. Ja, so ek denk, wat ons net vandag so bietjie gesels is, dat, wel, dit eindelijk bietjie daar is, ons eindelijk wil gepraat. Jy neem jou B2B2C, wat in afval is een awesome angle. So, ja, toe praat, begin ons eindelijk, want ek denk, dit is nou waar jy, weet, een bietjie van een marketplace gebeur, dit is nie altyd net die een nie. Maar wat ek wil eindelijk aansluit is en sê, partykeer as jy in die besigheid is, moet jy partykeer doelbewuste besluit maak, gaan jy B2B doen, of gaan jy B2C doen, en wat is die verskille daarvan? Nie net van die bemarkingsstrategie nie, en ek denk dis wat jy wou gesê, Jacques, om te verstaan, baie keer as jy B2B doen, is dit potentieel meer aanloklik in termen van geld en grootte van kontrakte en daai type ding. Maar wat mens moet verstaan is, die dinamika is anders jou. Want ons gepraat van sales cycles. Mm. So as jy nou, weet, al verkoop jy aan 'n ander persoon, gewoonlik is daai persoon, mens moet altyd dit onthou, is dit B2B, daar is nog steeds 'n ander persoon, maar daai persoon is in 'n groot koöperatief gewoonlik, en daar is 'n machine agter dit. So typies, weet, die sales cycle is nie van, o, ek like jou, ek wil die ding, ek gee om, dis nie soos, jy stap by die winkel, jy sê die chocolate like lekker, en ek kan betaal vir hom nie, dis, baie keer, vooral ek wat in die inlichtingstelsel ons werk en stelsels, die proces vat 6-12 maande van om net te kom, dat ons sê, goed, nou het ons genoeg met mekaar uitgeflesh in scopes en projectplanne, dat ons sê, nou gaan ons voor en toe en begin het. En baie keer moet jy wacht vir die budget om in te skop, dit is ja, kijk, daar en daar is deel van dit, is een baie belangrike punt daar, jy weet, as ek, en die ouders het snaakse, financiële jare. Ek weet die versekeraars is allemaal maar op 30 juni. John Deere sit op 31 oktober. Dis vir my, dis vreemd. Nee, maar, okay, die punt is om by jou aan te sluit. Dewald, baie belangrik wat jy daar sê. En ek sien het hier so, en ek moet gesê, ek sal nou aansluit ook wat Dion, wat gestrand hier was, baie interessante ding, ek is blij ek het dit onthou, dat jy werk met multiple mense. Jy, baie keer, ja, ek dink daar is een procurement, maar as ek nou weer kyk na die groot maatskapie, ek werk met procurement jaag my die hele tyd, want hulle wil weet, waar is my B-certificaat, waar is my public liability insurance, so hulle tiek ander boksies, is my tax clearance reg, is my, jy weet, so hulle, dis wat hulle chase, en by the way, is procurement nie die stukkie papiere kry nie, is ek nie vir, en haar naam is Pusselet, so ek sien haar, want ek skuld daar een stuk papier, dat ek aan dink, maar sy gaan nie jou invoice processeer nie. So bemarking teken jou PO number, teken af, hulle is gelukkig, jy het jou service level agreement, so boxes die procurement gaan het nie jou geld vir jou betaal nie. So is een simpel voorbeeld van waar jy met multiple mense werk en gelukkig hou, en dit is wat meer complex is, jy sê, is nie net een ou neem een besluit, koop die chocolate, einde van die story nie. En dit natuurlijk op sigself die salesproces, wat baie langer is, en om te verstaan, wat is die financiële, en natuurlijk, ek stel die obvious, om wakker te wees met, soos weer eens waar CRM, en is weer, as jy nou 1 of 2 of 3 klient het, hopelijk gaan jy gaan weet, wanneer hulle financiële jaar einde is, maar omdat jy dit weet, weet jy wanneer die koopbesluit geneem word. En daarvoor moet jy wakker wees, daarvoor moet jy voorberei. So jy moet April, Mei, ek seker 'n bietjie voor het te sê, ek weet nou nie, ek werk nie met versekeraars nie,
maar ek sou raai, maart, april, mei, moet jy vir Pin Roadshow begin gooi as jy die ding afgeteken wil hê. Jy moet klaar die saaikie plant om te weet dat jy, wanneer jy die, dat hulle beplan in die budget vir jou. Jy, en ek dink, dis partijke wat mens moet verstaan, is nie, soos ek sê, dis nie, hierdie is, dis een nice chocolate te koop, om nie, soos, hierdie is een nieuwe innoverende product, maar ons het nie noodtendige budget vir dit nie, of dit hang af, ons in een glijskool van vir die vrou, maar dat jy dan besef, sê nie, ook, het is nou, het, hy het nie gesê nie, nie, hy het gesê nie nou nie, ek dink, dis, daar is die mind om sê, dis nie nie, nie, is nie nou nie, en ek moet nie vergeer af, van die volg op, weet, die saakjes plant, aan water gee dit. En jy kon die systeem om jou te herinner, om op te vond, dis ons terugkom na technologie toe, om jou wakker te hou, vir jy moet opvolg, jy moet, want jy, en ek het al, jy mis daai so vinnig, wat jy sê, ah man, jaar van nou af, as jy ooit weet jy, tjoep, is jy weer te laat. Dis een surfing, jy moet daar buiten gaan le, achter die branders, en wag vir die regte tyd om te paddel. As jy te vroeg paddel, help het nie, dan swem jy net, en as jy te laat paddel, dan jy weet so, dan vang jy nie die brander nie, so jy moet dit, dis basically so, jy moet dit mooi time en sê, okay, ja, maar ek denk wat belangrik is, dat ons weer eens net om ons punt aan te sluit, wat ons normaal vir praat, is waar technologie die rol speel. Technologie, een kan vir die data geem te weet, in hierdie industrie, as ek werk met, wel, en dit is nou vooral nog as jy in verskillende, oor verskillende industrie werk, nie, sê nou jy werk in die versekering, telecommunikatie en agri, hulle allemaal het verskillende syklus hoe hulle, en dis wat technologie dat jy moet weet, ok goed, ek moet onthou nou, met hierdie groep van my kliënte, wat ons nou weer met marktsegmentasie, moet ek so hanteer, ek moet daai tyd doen, en hier is hierdie stikkies producte wat hulle meer verkies, dis wat hulle verkies, en ek dink dis weer eens, as jy klein is, makkelijk, spreadsheet, achter op een pakkie stuivers aan, weet, dis hoe ons allemaal kan begin, maar sodra jy begin, groot raak is waar die technologie vir jou help, in hierdie proces, so dis nie net, weet, dis nie altyd net van, kom ons bemark, dis moet dit als ander goeders ook wat een rol speel, en die moet kan alles trek, en weet, en proces in, nee, proces ja, op. Ja. En daai, en baie belangrik, ek wil weet, is nou, jy weet, is soms net lekker om, is mens hard aan hierdie goed begin dink, a B2C is een extern communicatie tool, of CRM, is vir buiten die organisatie, B2B CRM is vir binnen die organisatie, die internal communication, nee? Want daar is nie, jy is om dit binnen in die B2B ekosysteem, as jy werk nie na buiten toe nie, en dit klink nou obvious, maar dit is vir jou as maatskapie, en natuurlijk jy communikeer met die ander maatskapie, maar dit is die internal process, dit niks is extern nie. Want hy wat Dion, ek weet of jy kan tel wat hy gestrand gesê het, en ek gaan dit nou paraphrase, waar hulle nou hierdie systeme bou, nee, ek wil sê, ek verkrag het nou wat hulle doen, hulle kyk na die besigheid as 'n geheel, en hulle identificeer bottlenecks, nee, maar dis nou weer om technologie, digitization, so om seker te maak, ons verstaan die hele vloei van die besigheid, van elke aspect, ek dink is maar baie so Salesforce ook, ons kyk na ons map, alles in die besigheid, en ons begin onmiddellik met waar hak 'n proces vast, en ons gebruik technologie om die bottleneck uit te haal, maar hy sê toe, baie interessante ding, toe sê onthou, Tannie, die ou wat die koop besluit neem, of besluit of jy jou diens gaan gebruik, dit gaan nie oor die individu nie, dit is wat sy systeem gebruik hy, en hoe pas jy by die ou, hoe pas jou engine, wil ek sê, jou tire op sy as, en as jou tire nie op sy as pas nie, dit is nie een menslike besluit nie, so maak seker jy maak hulle lewe makkeliker om in te pas, ek verkrag het nou bykie, maar dit was nogal vir my interessant, van jy probeer die ou, wat ons nou gepraat het, jy wil hom nou gaan braai, ons vat die loosie toe, gaan jou entertain jou, meanwhile is jou technologie pas net nie by die ouse technologie, nie, en dit is nie wat die deal gaan die raak nie, so eenvoudig soos dit. Jy kan nie net altyd inkom en een nieuwe ding doen, en sê, ja, hier is Microsoft, of hier is Apple, of hier is whatever, nie, weet dit is soos, wat is klaar hier, en dan, ja, en ek, wat jy met onthou, of alles jy met groter maatskapie werk, ons praat van legacy, jy het altyd ouwer technologie, so dis allemaal, kijk, dis die lekkerste om on the bleeding edge te wees, net om te kom, ek ons sal alles uit, en weet, dis moes om jou kantoor oor te doen, of een nieuwe kaart. Of die golfie te pimp. Ja. Een heel nieuwe engine, nie net oor nie. Nieuwe radio. Ja, begin met die, as die sound aan, as met die engine, en jy laaste vir die brieke. Ja, so alles, ek denk, weet, om af te sluit, is weet, die technologie, en het moet alles saamwerk, en jy moet context in, he, en dis vir ons met technologie, jy kan nie net
die relationship bou, jy moet ook verder kan verstaan, wat gaan ek in jou verkoop, hoe kom ek het in jou verkoop, en partykeer is dit so eenvoudig om te weet, okay, maar ek het eindelijk nie iets om vir jou te bied nie, al dit, ek kan jou loosie toevat soveel as ek wil, ek het nie iets in my mindkie, wat jy wil heen nie. En ek wil laaste ding daarby aansluit, en het kom terug na selfs met Ernesele, wat ons nou gesê het, is weet jou sales audit, en verstaan jou sales audit, nee, verstaan hy hoe pas daai gears daarachter, wat dalk nie sy sale gaan deurhaak nie. Dankie dat jy geluister het. Besoek asseblief ons webwerf by www.klipkouers.com. Teken sommer in sodat ons jou op hoogte kan hou. Baie belangrik, gaan luister na ons ander potgooi reeks en episode op Spotify, Apple Podcasts of YouTube. Baie belangrik, as jy hou van wat jy hoor, los asseblief 'n resensie sodat ander lekker mense soos jy van ons episode te hore kan kom. En kom volg ons op sosiale media. Soek net vir Klipkouers op Facebook, Instagram, Twitter, TikTok en natuurlik LinkedIn.